Goeiemôre graad 9. Ek glo dit gaan sommer baie goed met jou. Dit is die laaste les vir hierdie gedeelte en dan het jy daarom 'n week se rustyd en wanneer ons dan terugkom, gaan jy baie minder werk hê. So, ons gaan vandag weer 'n quiz doen. Jy kan vir my jou skrif nader trek, vandag se datum 25 Junie en jou opskrif is dan terme. Kan net skryf terme. Hierdeur kan jy jou kennis toets en verbreed. Skryf die datum in jou boek. Jy het nie nodig om die vrae af te skryf nie. Soos die vorige, skryf jy slegs die getalletjie neer 1 en dan jou antwoord soos byvoorbeeld A. Die antwoord word na elke vraag gegee, merk dit sommer dadelik. En aan die einde tel jy jou totaal op en ons kyk hoe goed is jou kennis. En dan die terme wat ons vandag gaan kyk word alles agter in jou handboek vir jou gegee. Reg, ons is dan by vraag 1. Wat is 'n fiksheidprogram? Nommer A, gereelde asemhalingsoefeninge. B, 'n vasgestelde program wat jy volg om fiks te word. Of C, oefeninge om jou spiermassa te verbeter. Onthou, jy het 10 sekondes. Ek weet, hy tel net af en hy wys 5, maar elke enetjie tel 2 sekondes. En jou antwoord, nommer B, 'n vasgestelde program wat jy volg om fiks te word. Dan is ons by vraag 2. Wat is 'n kardio-respiratoriese uithou vermoë? A, om jou asem lank op te hou. B, om oefeninge om jou hartklop te versnel, of C, die vermoë om vir 'n lang tydperk kardio-oefeninge te kan doen. En jou antwoord is nommer C, die vermoë om vir 'n lang tydperk kardio-oefeninge te kan doen. Vraag 3. Gesinsgeweld is nommer A, wanneer 'n gesin nie kos het om te eet nie, of nommer B, enige vorm van geweld of mishandeling wat plaasvind tussen lede van 'n gesin, of nommer C, 'n egskeiding tussen ouers. En jou antwoord is nommer B, enige vorm van geweld of mishandeling wat plaasvind tussen lede van 'n gesin. Vraag 4. Kameraadskap is vir 2 mense om 'n kamer te deel, of nommer B, 'n egskeiding tussen geliefdes, of nommer C, vriendelikheid tussen mense gegrond op belangstellings of aktiwiteite wat hulle deel. 10 sekondes. En jou antwoord, nommer C, vriendelikheid tussen mense gegrond op hulle belangstellings of aktiwiteite wat hulle deel. Vraag 5. Die definisie vir demokrasie is 'n stelsel wat mense toelaat om te stem en ingeligte besluite te neem oor hoe die land regeer moet word, of nommer B, 'n moontlikheid wat jy moet aangryp, of nommer C, een persoon neem al die besluite. Jou antwoord is nommer A, 'n stelsel wat mense toelaat om te stem en ingeligte besluite te neem oor hoe die land regeer moet word. Vraag 6. En hierdie vraag het jy nou al baie gehad. Die relax metode staan vir recognize, educate, learn and listen, act en X factors. Of nommer B, recognize, evaluate, learn, act, X factors. Of recognize, educate, listen, adaptability en X factors. 10 sekondes.
En jou antwoord is nummer A, recognize, educate, learn and listen, act in X factor. Vraag 7, wanneer een mens iemand bemagtig, help jy hulle om geld te leen, dit is nummer A, of nummer B, jy gee aan hulle selfvertrouwe, gesag of mag, of nummer C, leer jy hulle om te beklei vir wat hulle wil hê, ongeacht wat dit hulle kos. 10 sekondes. En jou antwoord is, nummer B, gee jy aan hulle selfvertrouwe, gesag of mag? Vraag 8. Wanneer een mens flink is, is jij nummer A, iemand wat vinnig kwaad wordt, nummer B, een persoon wat rats en energiek is, of nummer C, een persoon wat ander boelie. En jou antwoord is nummer B, een persoon wat rats en energiek is. Vraag 9. Levenslange leer, en hom het jy ook nou al baie gehoor, is nummer A, om vir die rest van jou leven een student te bly en deur die universiteit kursusse te voltooi. Of nummer B, die proces om op formele en informele vlak vir die rest van jou leven nieuwe dinge te leer. Of nummer C, die proces om privaat onderrig te word en soveel moontlik kursusse te volg, sodat jy 'n goeie werk kan kry. Kyk mooi. Maak jou keuse. Jou antwoord is nummer B, die proces om op formele en informele vlak vir die res van jou leven nieuwe dinge te leer. En ons laaste vraagie vir vandag, vraag 10. Ethiek is iemand se houding of oortuiging van wat reg en wat verkeerd is, dis nummer A of nummer B, oorgeerfde gene of nummer C, die vermoë om ander mense te manipuleer. En jou antwoord is nummer A, iemand se houding of oortuiging van wat reg en wat verkeerd is. Mense, as jy nou jou punte optel, jou totaal is uit 10 uit. Al hierdie terme is agter in jou handboek op bladsy 237. Ek sê vir julle elkeen wat so hard gewerk het, baie baie dankie. Ek het so 'n paar kinders se boeke gesien en ek is so ongelooflik trots om te weet dat jy so hard gewerk het. Mense, onthou asseblief om jou opdraggies in te gee. Julle doen ook baie goed daarin. En daardie punte sal alles weerspieël word op 'n rapport wat ons dan vir jou gee wanneer jy in die nuwe kwartaal terug is. Baie lekker dag verder vir jou. Totsiens.